Goeiemiddag Jacques, welkom hier so by deVonk en vreeslik dankie dat jy ingestem het om bietjie met my te gesels vandag. Goeiemiddag. Ja, dis eintlik 'n voorreg om hier te wees. Dis lekker. Uiteindelik kan ons nou hopelik iewers kom met dit wat ons beplan. Yes, nee, verseker. So Jacques van Vaal Stereo. Ek moet jou net voorstel en ja, ek is net so opgewonde oor die pad wat ons gaan saamloop. deVonk en Vaal Stereo. Ek dink ons gaan groot dinge bereik. Ek dink dit gaan 'n lekker pad saam wees. En ek dink dit gaan 'n gatskop jaar wees, 2022. Ek glo absoluut vas daarin, maar vreeslik dankie Jacques vir jou tyd. Ek wil hê jy moet so 'n bietjie met ons gesels oor Vaal Stereo. Wie is julle? Waar is julle geleë? Wat doen julle? Waar fokus julle? Net so 'n bietjie agtergrond oor die stasie self. Okay, well, kom ek vertel vir jou. Ek is nou seker so 18 jaar wat ek al op radio is. En ek het begin by Radio Suid-Afrika. En man, ons het besluit om Denysel toe te trek, hier op die Vaaldam, ek noem het my binnenlandse see. En ons studio is natuurlijk baie lekker geleë op eerste vloer, die kyks oor die Vaaldam, ons is 120 meter van die water af. So, en, maar dit het besluit, weet jy wat, ek wil graag, want die mense het vir my gevra, ons het hulle het 'n fair gehad hierso, hulle noem het die Denysel Village Fair. En toe het hulle gevra, ons moet kom en ons moet nou maar die dag die MC wees, die Master of Ceremonies wees. Ach, en toe het ek nou gedink, jees, hier is 'n lekker klein dorpie, ek hou van hierdie dorpie so. Kom ons skuif hierna toe, en allemaal het vir my gesê, kan ons nie een radiostasie kry, plaaslik nie. En toe het ek vir hulle gesê, dis goed en wel, jy kan, het kost natuurlijk baie geld. En die nadeel van dit is, nou kyk, ons het ook 'n gasthuis hier so in Denysel. Maar die nadeel van dit is, jou gaste wat hier kom, jou besoekers, as jy FM gaan, die oomblik wat jy 50, 60 kilos van Denysel af gaan wees, dan kan jy ons nie opvang nie. En dit wil ek hê nie, want ek wil daai mense wat ons besoek, wil ek terug hê. Ek wil hê hulle moet enige tyd, enige plek kan luister en kan sê, dit is die naweek aan die gang in Denysel, ons gaan terug. Ja. En ja, toet ons maar weer gegaan na die gewone streaming toe, internet radiostasie, en ek moet vir jou sê, ons doen baie goed. Ons het so 14 omroepers nou al op die stasie, ons simulcast ook na Coastal Radio SA, daar na Martin hulle toe, en ach, dis lekker, Adrie se afternoon drive show simulcast sy natuurlijk na hulle toe, en ek doen die top 10 elke donderdag aand, so ek moet hom gaan voorberei as hy klaar is, en ek simulcast hom weer terug na hulle toe. So ja, dis lekker, so as jy ons wil soek, moet jy ons maar in die huis wil kom soek. Ek gaan definitief kom kuier. Hoor jy so, Jacques? En sê bietjie vir my, watse type shows fokus julle op? Watse mense werk julle mee? Wie kan so met julle adverteer? Het julle talk shows? Ek weet nou van Adrie se show. Jy weet wat? Waaroor gaan die radiostasie? Met wie werk julle? Met wie wil julle werk? Almal. Kom ek sê vir die. Ek, dis my antwoord altyd. Ja, almal. The more, the merrier. Yes. Wat ons maar basies gedoen het, is, kyk, Denysel is 'n snaakse, ek wil sê, 'n snaakse dorpie, in die sin van, jy het so 50% Engels, 50% Afrikaans, en die Engelse ouens wil nie Afrikaans, kan nie Afrikaans luister, want baie van hulle is natuurlijk ook dan nou nie Suid-Afrikaanse Engels spreek, en dis nie, dit is mense van die buitenland. So Afrikaans verstaan hulle dalk nie altyd nie. En, nou ja, so toe moes ons nou maar gaan kyk, wat is daar? En jou luisteraars bepaal aan die einde van die dag, wat jou genre is, wat jy gaan doen. Yes. Ek doen die ontbytprogram elke oggend van 7 tot 9 in die week. En ek het hom aanvanklik net, ek wil amper sê oorwegend Afrikaans gedoen, en toe het ek 'n boodskap gekry van een van ons luisteraars in Denysel, toe sê, I would like to listen to your station, but I don't understand Afrikaans. Toe besluit ek, dis nou so. Nou doen ons om twee taal. Jy kan die subtitles insit, nee. Nee, en die groeding is nee, ek kom uit die Kalahari uit. Ek is ou Kalahari knapie. Nou moet ek in die Kalahari Engels praat. Dit het 'n tydjie gevat, daarom net ordentlik Engels te kan probeer praat. En is nou nog nie reg nie. Is em en, hoe sê die im, as, ar, daai goeie, maar nou ja, ons kom reg. Maar ja, so ons het 'n wye luistergetal. Ek moet vir jou sê, ons trek baie luisteraars uit die UK. Ons meeste luisteraars is natuurlijk maar Suid-Afrikaans en baie van hulle is nou maar die omgewing. Maar dan trek ons baie luisteraars, ons tweede grootste hoeveelheid luisteraars is uit die UK uit. Ons doen Finland, het ons luisteraars, ons het Australië,
Ek het in Duitsland, kan jy glo, daar is mense wat uit Tsjechoslowakie luister. Ek want elke oggend sit en kyk ek na die, jy weet, na die getalle en ek kyk waar is die liewe ouwe. Amerika natuurlik, Amerika, Canada. So, jou luisteraars groei en ek moet sê, Vaal Stereo het ons nou eintlik maar begin so Oktober verlede jaar. So, dis eintlik 'n jong stasie, maar dit wat ons bereik het in hierdie 3-4 maande, hoe laat is dit, November, Desember, Januarie, ja, 3 maande, is enorm. Ek kan nie, mense wat ek nooit eers gedink het nie, sal bel en sal sê, hoorie so, ons wil by jou stasie adverteer, of ek het nou iemand gehad, wat vir my gesê het, ons wil julle streaming kostes dra. Nou, dit gebeur net, dit kom net, so, ek moet sê, ek dink ons het 'n goeie produk, ons fokus op Engels en Afrikaans, vooral ons besige shows, dit is nou maar van 6 uur in die oggend tot 6 uur in die aand, deur die week, daar fokus ons nou maar op tweetalig, jy moet nou maar tweetalig doen, maar ek doen ook, ons het kontrakte met ons soos Marula Media, ons kry baie van ons stof van Marula Media af, Frans Kook, Frans de Klerk, hy doen ons finansies, so, dis 'n wye veld, en as daar iemand inkom en sê, hoorie so, maar ons wil dit ook hoor, of ons moet, dan doen ons dit ook. Ek kan ook sê, ek kry nogal baie nice, soos die Engelsman sê, content, van ou met die naam van Gary Hopkins, uit die UK. Hy doen hierdie Blast from the Past shows, dan doen hy die 60, 70, 80, 90s. Nou, op hierdie stadium, dit wil vir my voorkom, asof ons luisteraars meer hier by die 80s, 90s is. So ons doen sy shows ook. En dis nou natuurlik nou Engelse shows wat ons doen. Maar ja nee, ons groei en is lekker. Ek, dit is so opwindend. En weet jy wat, ek is opgewonde. Weet jy, ek wil sê hoekom, want toe ek die tydskrif begin het, ek meen, aan ons sit nou, dis ons tweede uitgawe wat uitgaan. Maar ek, daar was so baie al wat een mens kan celebrate in Suid-Afrika. Ons het so baie mense, verskillende industrie, verskillende agtergronde, verskillende stories. En weet jy, ons sit met 24 leefstijlkategorieën, en allemaal dink ek is van my kop af, want I don't have a target market, ek is nie een spesifieke tydskrif vir een spesifieke leser nie. Dit is daar so ietsie in van allemaal. En weet jy, dit het so... Ons het nou al tot en met hierdie uitgawe een bygesit vir Maartmanse uitgawe, einde Maartmanse uitgawe, want dit groei net, en ek dink, dit wat julle mee beet is ook, if you open to new things, en as mense inkom en sê, ons wil hier oor luister, you open to it, jy weet, en julle kan het doen, en dit is wat ek dink ons beide se platform so lekker maak, is, there's no limits. So uniek maak. En uniek, ja. So uniek maak. Kijk, die groening is, nee, Ons val nie rarig onder die Suid-Afrikaanse uitsaai lisensies nie. Wat het maak, dat ons nie 'n baas bo ons kop het, wat vir ons sê, jy moet dit en jy moet nie dit nie. Ja. En dit maak het lekker, dit maak het uniek, en jy kan vir jou luisteraar, kan jy gee wat hy soek. Ja. So jou speelveld is buit. Ja. Hoorie, dit is fantasties. Jacques, daar is, ons het nou al reeds oor Adrie se afternoon drive gepraat, en ek wil net vir ons kykers ook sê, ons as deVonk het saam met julle as Vaal Stereo gepartner vir die afternoon drive every Tuesday with Adrie Visser, en dit is vir ons so lekker, maar ek dink Adrie wil nou alle horre uit haar kop uittrek met my. So ons leer mekaar ken, ek besef nou wat het is wat sy van my afnodig het, maar wat ek wil noem vir ons, nie net vir ons kykers nie, maar vir ons features en vir ons adverteerders ook, is elke dinsdagmiddag van 2 tot 4 gesels ons oor ons features en ons adverteerders wat in die e-tydskrif gaan, wat gesien kan word en van gehoor kan word. So ek wil net vir jou en vir Adrie baie dankie sê, want dit is additionele bemarking vir ons adverteerders en vir ons featured artists, entrepreneurs, besigheidsmense, ensovoorts ook. So dit is vir my verskriklik opwindend. En dan wil ek, jy moet vir my bietjie uitbrei oor die tweede show, wat nou baie kort tydjie, baie na aan my hart gaan lê het, en dit is Ander Kan Nie Plaas Hek. Praat bietjie met my daar oor.
jy weet, COVID het nogal 'n paar dinge na vore gebring, vooral wat radio aanbetref. Ek het so daai eerste jaar wat ons eintlik maar heeltemal onder lockdown was, wat jy nêrens heen kon gaan nie en almal het nie geweet wat om te verwag nie en almal het met maskers geloop en ag. Het my meisiekind, my tweede jongste, meisiekind. Hulle het vir daai tydperk, dit was 'n paar weke wat hulle daar by ons kom bly toe nou. En my klein kind, hy was op daai stadium, Jesus, wat is hy nou? Moenie, jy kyk, jy vra nooit 'n pa na oupa ouderdom nie, maar hy was op jou geskoot. Hy was 2 gewees. Yes, like it. En ek het net naderhand vir Marizaan gesê, hoorie, wat? Ek weet nou hoe dit is om met so kleintjie by die huis te sit. Ouers is by die huis, almal is by die huis. Ek dink moord gaan binnekort gebeur. Kom ons doen iets. En toe begin ek en sy 'n program, eintlik ek en altoe my meisiekinders 'n program met die naam van Wouter Woef, waar ons, ek het gelukkig die honde suit, is regte Jack Russell suit wat 'n persoon kan inklip. En ek as ek dit geweet het, dat ek gaan vir Wouter Woef vir die volgende uitgawe interview. Ja, jy sal dit moet doen, ek sal vir die link stuur. Maar in elk geval, het ons Wouter Woef gehardloop. My oudste meisiekind is natuurlijk onderwijseres, sy is FET fase onderwijseres, klein grondslag fase onderwijseres. Ja. Maar in elk geval, toe gaan skryf sy vir ons die storielijn vir Wouter Woef en Marizaan is nou die Tanizani wat saam met Wouter Woef die program aanbied. Maar toe is Wouter Woef nie genoeg nie. Toe besluit ek, weet jy wat, want dit is toe nou in die tydperk waar daar baie plaasmoorde nog steeds plaasvind. Almal is veronderstel om by hulle huise te sit, maar daar vind plaasmoorde. En ek tog nee, Jesus, kom ons doen iets daarvan. Die boere is gelukkig, want hulle is normaalweg gewoon aan by die huis te wees. So hy kan nog steeds gaan boer en hy kan doen wat hy wil doen. Maar dit sit ons ander mense. Ja. En ek dink toe daan, jy weet, die normale mense wat normaalweg werk, die ouens wat maar vir salarisse werk, sit nou by die huis. So hy het nou baie tyd op hande. Nou ons luisteraars, ek was daai tyd by Radio Suid-Afrika, ek en Adrie en al die ander. Ons het aan ons luistertaal gesien, dit het aansienlik gegroei. En ons het besef, maar mense sit by die huis, hulle soek iets om te doen. Hulle wil nou al mure uitklim. Toe besluit ek, kom ons begin hulle. Ek bel toe vir meneer Benny van Sail, hy is die hoofbestuurder van die TLI Suid-Afrika. En ek sê vir hom, hoorie, so kan ons nie iets doen nie. Kan ons nie, ons sit met die platform, ons sit nou met die regte tyd, want die mense sit by die huis, hulle is honger vir inligting. Kom ons bring wat ons boere elke dag mee deurgaan op hulle plase, bring ons na ons mense toe, want min mense weet regtig wat op plase aangaan. Ja. Ja, dit was toe, hy het baie daarvan gehou, hy het vir my gesê, onmiddellik, ons klim in. Inteendeel, hy het vir my ou tannie Bertha, haar skoonseun het altyd gehelp, want sy het vir my sulke kort voice notes gestuur, dan ek dit nou genoem, stories van my lewe, en ek het dit ingewerk in die eerste seisoen, ja. En uit 'n dame met die naam van Alit, wat vir ons uit die plaas kom wys, kosresepte gee, so sy het 'n lieflike resept elke episode vir ons gegee. Ja. En so die program net groei, dit wat ek gedink het, gaan nou maar sommer net een klein programmetjie wees, het gegroei en gegroei, ja. En toe kom Drisa op daai stadium ook aan boord by ons, dit is nou al in 2021. En sy wou ook 'n program doen, ek het haar opgelei as omroeper. Toe sê sy vir my eendag, Jacques, weet jy wat, ek wil op die pad gaan, ek wil aan die kant die plaas hek, daar by die boere gaan al. Ek sê van, wow, daai klink na, maar dit is onkostes en dit is al super goed wat daar moet gepaard gaan. Nou, op daai stadium was COVID nou van so aard dat mense kon weer rond beweeg, so dit kon werk. Ek sê toe vir haar, okay, kom ons doen dit, ons begin 'n bemarkingsveld tog vir dit, en ons begin toe nou aan die kant die plaas hek, seisoen 2. Maar nou, op daardie stadium het ek nie 'n tema lied gehad vir aan die kant die plaas hek. En Benny sê vir my, hoorie, ons moet 'n tema lied kry vir die program. Ek sê, ek stem saam met jou, ons kan nie so enige ding gebruik, maar wat moet jy nou doen? Hy sê, kan ons nie 'n kunstenaar kry wat vir ons 'n unieke ding kan skryf, want dis ons nou nie hele lied nie, dis maar net so. Ek sê, ja, maar nou moet ons onthou, daar is goed soos royalties en goed soos, hulle is allemaal verbind met kontrakte, maar kom ek kyk wat ek kan doen. En een van my omroepers op daardie stadium, en ek sal haar naam met liefde noem, is Najelique,
Najelik sing, sy is 'n kunstenaar, sy tree op, hulle bly in Parys. Ek tog, weet jy wat, Najelik? Wil jy nie vir ons 'n liedjie skryf vir die program? Jesus, hy is gaande. Dis nou per toeval toe nou dat Drisa Parys toe gaan. Dit was haar eerste dorp wat sy besoek het, as Parys. Ja. En Najelik bly in Parys in. En so het, ander kan die plaas hek se temalied ontstaan. Sy het hom vir ons geskryf, en ons gebruik hom nou, well, tot vandag toe. En seisoen 2 het lekker gehardloop, hy het regtig lekker afgeskop, lekker gehardloop, ons het die hele route uitgewerk wat Drisa moes ry, en so hier na die, ek wil amper sê so hier na die einde, die, kom ons sê nou met die, 2/3 in 2020, wat is 2021 in verlede jaar, toe begin COVID ons nou weer opvlam, en mense raak siek, en besoekersafsprake wat ons gehad het met sekere plekke, sekere boere, kon ons nie nakom nie, Klerksdorp, Potchefstroom op haar stadium was een no-go gewees. En Drisa eindig toe op in Kimberley, want sy het haar route gevolg af, en toe sy in Kimberley kom, toe begin sy self siek word met COVID. Nou ja. Toe moes ons nou besluit neem, toe sê ek vir haar, wel Drisa, jy kan nie op die pad verder gaan nie. Daar was ook sprake dat hulle ons weer onder een hoër vlak gaan sit, dat ons nie kan beweeg nie. So. En toe moes ons nou, ander kan die plaas ek, seisoen 2, moes ons toe nou maar stop, ons kon nie aangaan met hom nie. Maar ek moet sê, seisoen 2 was toen nou nader aan 2 ure lang, waar seisoen 1 net 1 uur lang was. En ek gesels toen nou maar met Benny van Sel, ek sê vir my, ja, dit is nou buiten ons hande, maar ek sal graag weer wil aangaan. Ja. Ek dink net op hierdie stadium is die probleme nog steeds COVID, jy weet, mense is nog bang vir wat gebeur en wat aangaan. So, Dit ek nou maar gedink, weet jy, wat doen ons? Ons doen seisoen 3 en ons val terug op seisoen 1 se manier van doen. Ja. Hooplik kan ons seisoen 4 weer op die pad gaan. Ja. En ja, nou, dis waar ek nou staan, met seisoen 3 wat voorlê en ek is op hierdie stadium op soek na iemand wat ek kan oplei saam met my as aanbieder, as die persoon moet 'n begeerte en 'n lus hê met ons boere te werk en met wat op die plase aangaan en telefoniese onderhoude kan voer met die mense. So, ek is dringend op soek na so 'n persoon, asseblief, as jy weet van iemand, jy moet help wat ek soek. Ek wil iemand hê wat dit kan doen. Hoorie, dit is baie opwindend, Jacques. Ek wil net vir jou sê, wat beplan jy vir 2022, maar ek dink jy het nou sommer al 'n gedeelte daarvan verduidelik met seisoen 3 wat opkom. Is daar ietsie anders interessants wat jy wil noem, wat jy mee besig is? ek is altyd aan die gang met iets. Ja man, ek het gisteraand, kom ek sê vir jou so, ek en Manny Jackson gesels nou al baie, baie lang tyd, vooral die gedurende COVID, wat niemand van ons nêrens kon gaan nie. En dan sê ek vir Manny, jy moet nou 'n slag by my kom kuier, ek het 'n plan van iets wat ons moet doen, ja, ons gaan by mekaar uitkom, en so kom ons nie by mekaar uit nie, want Manny se vrou Christel is, jy weet, nie gesond nie. En hy sê toe nou laas naweek by my, by ons kom kuier het hier so in Denysville, want ek het 'n plan vir hierdie area. En, ons was toen in volgeboek, ek kon die mense, jy weet, ek sê toen nie, maar nie weet wat, kom ons doen dit in die week, want in die week is die gasthuis redelijk leeg. Ja. Ons maak toen nou vast vir gisteraand, Manny, hulle kom toen nou gisteraand, ons het so lekker gekuier, kyk, Manny kan vir jou besig houer. Ons het gesels 3 uur, toe ek in die bed gaan klim volgende, toe sien ek, genade, dit is 3 uur, en ek moet 6 uur, moet ek alweer op die lig gaan. Jo, maar nou, dit is nou die aanloop geweest. Wat ek beplan vir die area, ek wil 'n typiese Woodstock doen, in die Denysville, om ons boere in die omgewing te trek, al die mense wat altyd moet ver ry om by so iets te kan kom. Ek wil hulle hiernatoe trek, want ons het baie gasthuise hier, ons het die dam hier, hier is watersport, hier is altyd iets aan die gang. Yes. So, hy het gedink is 'n goeie plan, hy het vir my baie goeie idees gegee en kontakte gegee, so ons gaan dit definitief doen. Ons het ook 'n perseel gekry wat ideaal geskik is vir dit, met 'n restaurant, met 'n bar, so ons kan drink as hulle wil. En dis actually 'n leeu en 'n krokodilplaas waar ons dit kan doen. Hier baie nice, wel ons is definitief daar. Julle moet ons op hoogte hou van hierdie... Jy sal moet kom kyk, laat ons met hulle ook 'n onderhoud gaan voer. Maar in elk geval, so ja, so die ding, ons is besig om aan mekaar te sit.
dit, as ek my sin kry, kyk, ek kan ons nie wag vir iets, en soos ek my sin kry, was hy al in die gang, maar ongelukkig vat sy goed maar bietjie beplanning, ja. En so binnenkort gaan ons met dit afskoop ook, dan gaan ons kunstenaars hier naartoe kry, nieuwe opkomende kunstenaars, van die legendes, ou kunstenaars, ons sal so hele mengel moes doen. Die plan is, ons gaan maar kyk of dit nog gaan werk, die plan is om dan nou op een vrijdagavond, een hoofkunstenaar met een klomp voorkunstenaars te hee, een hele saterdag daar te spandeer met klomp kunstenaars wat optree en stalliekies, maar ek soek net handgemaakte, thuisgemaakte goed. Yes. So dit is een type van een boere stalliekie. Ja. En dan die aand, dan nou die hoofkunstenaar, of drie, vier kunstenaars wat gaan sing, en dan sluit ons het af daai al. So dit is eintlik so julle, ek wil amper sê so amper halve naweek wat ons dit beplan. Ja. En ja, ek sien uit na dit. Dit is groot werk, maar ons gaan dit doen. Hoor jy so, Jacques, dit is baie, ek is baie opgewonde daaroor. Ek dink, ek dink dit gaan goed wees vir die industrie, dit gaan goed wees vir al ons kunstenaars, vir al ons, ja. Al ons mense, mense net weer bietjie by mekaar te bring. Ek dink, dit is iets lang overdue. Ja. Maar hoor jy so, Jacques, ek is baie opgewonde en vreeslik dankie vir jou gesels vandag. Ek waardeer dit so baie en ek sien uit en ons gaan nog lekker saamwerk. Jacques, ek waardeer, hoor. Dit is 'n groot plesier en ek kan nie wag om jou hier by die gastehuis te kry nie. Ja, ons gaan lekker kar. Ek dink jy gaan weer drie uur gaan slaap. Miskien 4 uur. Jy weet, gelukkig het ons nie gisteraand die klanktoerusting opgehaat nie, want dan het ons, dan het ons dwars weer gegaan. Kind hier in Christel, geslaap nie. Die maniese vrou Christel het my reeds gewaarsku, sy het gesê, as jy met muziek gaan begin, ek is so, ek is altyd so gewees, en manie is, soos nie, ek kan nie dink. Jacques, vreeslik dankie, hoor, ons gesels weer. Plezier, dankie, tot ziens. Dankie.